Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Goeiedag. Ek is Lenet van Schalkwyk met die midweek weervoorspelling, geldig tot en met Vrydag die 17de April. Daar is uiteindelik reënval op die horison vir die Wes-Kaapenaars. Dit nadat 'n koue front al reeds oornag Dinsdag deur na Woensdag oor die Suidwes-Kaap beweeg het en stelselmatig al met die kus langs sal afbeweeg om ook reën in die namiddag langs die Oos-Kaapse kus en teen die aand die suidkus van KwaZulu-Natal te veroorsaak. Verspreide donderstorms word steeds oor die Vrystaat, Noordwes en Gauteng verwag. Woensdag aand sal dit winderig raak langs die suidkus van Namibië en die Noord-Kaapse kus en reën gaan oornag voorkom oor die oostelike helfte van die Oos-Kaap as ook in KwaZulu-Natal. Donderdag verwag ons steeds verspreide donderbuie oor die sentrale en oostelike binneland as ook in KwaZulu-Natal. Dit sal winderig raak langs die Oos-Kaapse kus en donderbuie kan ook opsteek in die Kalahari omgewing in die Noord-Kaap en die suide van Namibië. Vrydagoggend is daar nog 'n koue front op die drempel van die Suidwes-Kaap. Die sal stelselmatig nader beweeg en sorg vir 'n bewolkte oggend met reën later in die dag. Koue, nat toestande sal na die res van die Wes-Kaap uitbrei soos wat die front ooswaarts beweeg en daar kan ook bietjie ligte reën voorkom teen die westelike plateaurand tot in Springbok. Dit sal baie winderig wees oor die Karoo gebiede voor die aankomende koue front, terwyl donderbuie in 'n band vanaf Namibië en Botswana strek oor die sentrale dele van die land as ook oor die Oos-Kaap. Warm toestande word egter in die verre ooste verwag. Woensdagmiddag is ook warm in die Laagveld en KwaZulu-Natal waar temperature van 30 grade en hoër verwag word. Donderdag voorspel ons lae temperature in die suidweste as ook die hoogliggende dele van die Oos-Kaap met 'n minimum van 10 grade in Sutherland. Donderdagmiddag sal matig bly oor die Wes- en die Oos-Kaap met temperature in die lae 20s, ook so in Gauteng, maar dit sal steeds warm wees in Limpopo en ook in die Laagveld. Vrydagoggend verwag ons enkelsyfer temperature oor die hoogliggende gebiede in die weste nadat die koue front deur beweeg. 15 grade in Kaapstad, 10 grade in Sutherland, 12 oor die Oos-Vrystaat in Bethlehem. Maksimum temperature bly aan die lae kant oor die hoogliggende gebiede in die weste, soos 18 grade in Calvinia en slegs 13 in Sutherland. Woensdag verwag ons 'n taamlik sterk wind langs die Namibiese suidkus en 'n matige bries langs die weskus. 'n Sterk suidwestewind word langs die Oos-Kaapse kus verwag, terwyl die wind lig bly in die noorde. Donderdag steeds winderig oor die westelike en sentrale binneland met matige noordwestewind langs die weskus en 'n fris noordoostewind langs die Oos-Kaapse kus. Vir Vrydag voorspel ons dat die wind steeds uit die noordweste gaan waai oor die westelike gebiede voor die aankomende koue front. Sterk wind word oor die westelike en sentrale binneland verwag met 'n sterk noord- tot noordoostewind langs die KwaZulu-Natalse kus. Dis dan die midweek weer. Geniet die res van die week.